Ek het gedink om hierdie jaar so 'n bietjie um iets anders te doen met Kersfees en en gedink aan die tema wat van al die vroue in die Kersverhaal. En toe ek dit natuurlik vir een van my lidmate, personele mense sê, hoor jy ons doen 'n reeks oor die vroue van Kersfees, toe sê hy vir my, "O, 'n groot reeks oor Maria doen." En dis die meeste mense se reaksie. Daar's een vrou in die Kersverhaal, Maria, die Maagd Maria wat swanger word en 'n kind kry en en die waarheid is as jy mooi die Bybel gaan lees, nee, Daar was 'n paar vroue in die Kersverhaal. Jy jy sê o, ja, Joanna en Maria Elizabeth, né? Nee, nee, nog 'n bietjie verder terug. En wat ek wat ek gaan doen is, ek gaan die die jy kan amper sê die vergete Kersverhaal iewers in hierdie maand vir jou lees. Die vergete Kersverhaal is die Matteus 1 Kersverhaal. Dis die geslagsregister van Jesus. En Matteus het een van die kan ek amper sê weirdste geslagsregisters aan mekaar geslaan wat wat jy sal kry in in die Bybel. Hy hy tel die geslagte, dit was soveel geslagte tot hierdie een en, en soveel geslagte tot hierdie een en dan kom Jesus. En in hierdie geslagsregister is daar 'n paar vroue. Maar die vroue in hierdie geslagsregister, hulle het stories. Hou oh man, hou oh man, hou oh man, hulle het, hulle het stories. En en ons gaan na hulle stories kyk. Kom ek sê vir jou hoekom? Want ek dink hulle stories is baie keer ons stories. En ons dink ons is nie goed genoeg vir die Kersverhaal nie. Ons dink die Kersfees is net vir die die uitgesorteerde mense, die mense wat 'n goeie jaar gehad het, die mense wat goeie lewens het. En eintlik is die Kersverhaal vir alle mense, gewone mense, mense soos ek en jy. En en Matteus kom met sy geslagsregister of sy vergete Kersvraag kom Matteus en hy trek al hierdie vroue en 'n kersverhaal. So, kom ek sê vir jou vanoggend se naam. Ons gaan praat oor Tamar. Mens sê Tamar, sê hy nie, sê hy nie. Kersverhaal. Kom ek sê vir jou Matteus 1 vers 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 3 sê en Juda was die vader van Peres en en Serag by Tamar. Peres en Serag by Tamar. Ek bedoel jy sê wat het hulle met die geslagsregister van Jesus uit te waai? Ek bedoel dit gaan oor Juda, né? Nee? Judah, wie kan jy onthou wie was Judah? Dit gaan Abraham, Isak en Jakob. En Jakob se so klomp seuns, Reuben, Joseph, een van hulle was Judah geweest. So so as jy nou in die geslagteregisters ingaan, Abraham, Isak en Jakob is die grootkoppe, hè. Dis die die stamvaders van Israel. Maar dan kom maar die 12 stamme. En die 12 stamme was Joseph en Dan en Reuben en Judah En Juda het twee seuns gehad. Wat is die name? Peres en Serach by Tamar. Nou nou, ek het natuurlik, ek lees hierdie verhaal, Kersverhaal, ek soek preke, ek wag dat die Here sê, "Waarop praat ons?" Ek lees Matteus 1, sy geslagsregistere, so 'n bietjie boring, en dan lees ek Peres by Serach en Tamar en ek dink, wie was hierdie mense? Kom ek kyk. En nou spring ek terug Genesis 38 toe. Nou Genesis 38 is in die middel van die Josef verhaal. Ons almal ken Josef, nê? Nee? Pat gegooi sy boeties, maak of hy dood is, verkoop hom, hulle verkoop hom via aan die Egipteneare en hy sukkel met Potifar en Potifar se sy vrou sukkel met hom. Ek bedoel, die Josef verhaal ken ons, nê? Nee? En dit is die sewe maar jare en sewe goeie jare, die Josef verhaal ken ons, maar in die middel van die Josef verhaal. Lê hierdie hoofstuk 38 Die verhaal van Juda en Tamar en Matteus trek hierdie verhaal uit. Haal hom uit, uit uit Genesis 38 uit. En hy gaan sit Tamar in die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van God. Ons Kersvraag. Kom ek vertel jou die storie. Dis 'n incredible storie. Um Juda gaan soek 'n vrou vir sy seun. Sy sy ou seun was R E R is dis seker maar die begin van Errol. Alle Errols kom van Er af. OK. So Er kry 'n vrou en haar naam is Tamar. Sy was nie 'n Israeliet nie. Sy was 'n Kanaaniet geweest. Nou nou dadelik. Weet jy die Israeliete was the chosen ones. Wat sou 'n Kanaaniet in die geslagsregister van hierdie uitgesoekte Jode tot en met Jesus? Sy's sy 'n Kanaaniet. Okay, gou ek vertel jou die storie. Sy trou toe met Tamar, baie opgewonde. Ag, sy trou toe met Er, baie opgewonde. Sy's in hierdie post family in hierdie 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 hiërargie van die Jodendom, die die seuns van van Juda and she's going places. Abraham, Isak, Jakob, Juda, wow. En dan Er sê die Bybel was 'n bose kind. Hy was 'n donker mens. Iets was fout. En en hy Hy het so geleef dat hy God vir God hom geafskeë en dan laat God hom sterf voordat hy 'n kind kon kry by Tamar. Die pa is diep bedroef en die pa sê right My tweede seun moet met Tamar trou want dit was die tradisie. As die oudste boetie nie 'n kind kon kry nie, dan moet die tweede seun met die vrou trou, maar wanneer hulle 'n kind kry, dan word daai kind opgedra aan die oudste boetie en hulle is eintlik die erfgenaam erfgenaam van alles wat die oudste boetie het. Die tweede seun se naam, ek weet hom nou net eers weer goed. Die uh, was Onan, Onan. Ek, ek bedoel hulle was kreatief met name. Ek bedoel ons kan 'n paar goed by hulle leer. Okay, so Onan trou toe met Tamar en nou moet Onan vir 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 sy ouer boetieer 'n nageslag kry. Onan was net so boos. Hier daar's 'n stuk in die Bybel wat ek nie nou vir jou kan vertel nie. Dis soos Jerry Springer X-rated version. Jy moet self gaan lees, gaan lees dit. Hy is seksueel bewers, ontrou, vieslik wat hy met Tamar doen. En en die Bybel sê weer God vind te afskeen hom. En God hou niks aan. Hy bedrieg haar seksueel. Hy bedrieg sy pa, hy bedrieg sy boetie. En daar is 'n vieslike storie wat daar gebeur en God het so afskiet daarin. En daar gaan Oman of Onan, daar gaan hy ook dood. Nou Juda, ewe skielik dink hierdie vrou Tamar. Sy is soos the black widow. Ek bedoel Elke man wat met haar trou gaan dood. Ek weet nie van jou nie. Sal jy jou derde seun vra gee? O nee, daar's nie 'n manier nie. Ek wil wat gaan sy met hom doen? Net sy pik jou weer in die nek as iets gebeur. Ek wil jy jy, jy dink die fout lê by haar. Want dit is die tweede seun wat nou al dood is. En hy jok vir haar. Juda jok vir haar. Hy sê vir haar ons moet net wag totdat my derde seun oud genoeg is en dan kan jy met hom trou. En hy stuur haar weg. En en sy is baie bedroef. Al haar drome, haar lewensplanne. Alles wat sy gedink het, deel van hierdie celebrity family, deel van al hierdie smart goede, stamboom van Israel, alles is weg. Twee manne dood. Geen kinders. En haar word sy weg gestuur. Nou met sy wag tot Cela, die derde kind, reg is en oud genoeg is. Nou, hoor wat doen sy? Hier kom die bose storie nog erger. Jerry Springer. Here we go. Op 'n dag gaan Judas skape skeer. Hy was baie ryk man en hy gaan skape skeer. En op pad na waar die skape is, gaan maak Tamar haarself op soos 'n prostituut. Sy kom floura gesig, mooi lyfie en sy flirt met Judas. Judas valie voor. En As betaling sê hy gee vir haar een boklam sal hy hier kom afslaai by hierdie huis. Sy sê nee nee nee, jy kan die boklam stuur, maar ek soek sekuriteit. Ek soek jou staf en jou seelring as bewys dat jy my gaan kom betaal. En hy stem man. Hy weet nie, dis taar maar nie. Hy ding se prostituut by wie hy kuier. En sy gee vir hom die gunsties wat die prostituut vir die man gee. En hier graak die storie nou nog erger. En sy word swanger by haar skoonpa. Jy weet nie van jou hierdie storie raak grof nê. Nee sê hy swanger by haar skoonpa. En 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 dan vind Juda uit. Die die mense begin praat en sê Tamar is swanger en almal weer Tamar, wag vir Sela en die skoendogter mag hier rondkeer en rondloop totdat Juda die skoonpa vir 'n nuwe man gee nie en, en wat is Juda se reaksie? Hier is my koslik. Hy sê sy moet doodgemaak word. Weet jy hoe? Sy moet verbrand word. Is dit nogal nie 'n simboliek van ons mens nie? Hoe hard oordeel ons ander mense, hè? Judas wil hê hy moet verbrand word. Maar hy het Dawid reg. Hy het by 'n prostituut geslaap. Hy het sy seun van haar weggehou. Hy is die skuldige. Net nee, laat jou dink aan die Dawid storie en soveel stories in die Bybel. En in die volgende oomblik, um, kom sê hy uit en sê hom bloot vir Juda en sê: "Die man wat se kinders ek dra, hier's hy. Sy, Dit is hierdie man se staf en is hierdie man se seelring. En Juda word die embarrassment van die dorp. Hey, I imagine skoon ba. Jy verwys klink weet almal, dis jy en dis jou skuld en dis waar die baba vandaan kom. So so the plot thickens. Eendankry sy 'n tweeling. En ons dink, ah, daar's die storie nou lekker. Nee, die storie is nog hartseer. Sy het nooit weer getroud nie. Sy het nooit liefde gekry nie. Sy hy na twee kinders. Het alleen geword Judith altyd vir haar al gesorg. Maar nooit weet sy getrou, nooit weet sy liefde gehad. Sy't hierdie enkel ma gebly wat nooit liefde geken het nie, wat nooit in 'n verhouding was, nooit gesinslewe, nooit familie, nooit daai kinders geerf, nooit verder gegaan nie. Dis die einde van 'n baie slegte storie. Nou vra hy vir my, ra, ja, waar kom ons nou hier aan? Hier is my vraag. Hoekom sit Mattheus Damar se donker storie van seksuele perversiteit, van prostitusie, van bedrieg, van skynheiligheid, van oneerlikheid, van hartseer, van donkerte. Hoekom sit hy dit in sommer die eerste versie van die Kersverhaal? Kan ek jou die antwoord gee? Ek dink Mattheus het besef met sy kuier, met sy bly saam met Jesus, met disipel wees van Jesus, het hy besef Dis juist vir mense soos Tamar wat Jesus die wêreld toe ingekom het. Dis juist vir mense wat wat al hierdie seer en pyn wil wegsteek. Wat dit wil kamofleer. Ek bedoel, ek dink Tamar wil net hê Genesis 38 moet net verdwyn in die Josef verhaal, né? Ons moet net oor Josef praat. En hierdie Juda Tamar storie, dit moet net weggaan. Dit moet net ek wil net skoonpaa, tweeling kinders, 2 maande dood, alles wat seksueel daar gebeur het, al die leuen, al die bedrieg, alles, moet net weggaan. En Matteus kom duisende jare later en hy lig weer daai storie uit. En hy sê die rede waarom ek dit wil uitlig is nie om Tamar teembaris nie, is nie om Tamar seer te maak nie, is om vir Tamar te sê, jy as Kanaanit met 'n donker storie is welkom in die Jesus storie. Nou kom ek vertel jou die Jesus storie. Dis die kerk. Die Jesus storie is die liggaam van die kerk. Jesus wat aangaan. So wie's welkom in ons kerke? Wie's welkom by ons deere in? Die Jerry Springer storie. Die stories wat ons in die koerante lees en sê, "O, dit's verskriklik. Het jy gehoor? Ooh, kyk net dit, dit en hulle het dit." Die Kersverhaal is vir hulle. Die Kersverhaal het plek vir mense wat hulle donker tienerjare, studentejare, hulle alle alle donker huweliksjare, wat ook al, hulle hulle verkeerig goed kyk op internet, hulle hulle wat ook die kersverhaal het plek vir die tamars van die samelewing. Die hartseer, die drome wat nooit waar word nie, die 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 happily ever after wat nooit gebeur nie ek bedoel kyk ons het mos the lady in red en ek weet nie wat sal hierdie stories nie en dan ry die kar so weg op die einde and they all lived happily ever after het jy ek weet as baie mense se lewens wat die kar nooit wegry en they all lived happily ever after nee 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 dis real life stories my en joune Waar die kar nie wegry nie en we I don't love happily ever after inteendeel my lewe is een groot stryd tot die dag wat ek my asem uitblaas en ek kan eintlik nie wag tot ek my asem uitblaas nie want hierdie lewe was een groot disappointment hierdie uitnodiging die kersverhaal is vir jou Tamar sê jy's welkom Mattheus sê toe ek Jesus leer ken ek en ek gaan deur sy hele geslagstregister toe kom ek agter die kersverhaal is geskryf Die Kersverhaal het gebeur. Jesus het gekom vir die gestikkenste, gebroke, geheimsinnigste secrets in life. Wat jy net wil laat verdwyn. Jesus sê kom met jou storie. Raai wat? Jy kan ook deel van my geslagregister wees. Jy kan ook deel van my geskiedenis wees. Jy kan jy kan deel van my DNA wees wat ontwikkel het en gevorm het tot ek gekom het. Jy kan nou deel wees van my storie verder vorentoe ook. So so wat moet ons hiermee maak? Dis iets van jy moet die uitnodiging hoor dat niemand is te ver nie. Niemand is te donker nie. Niemand, niemand se storie is te bad dat Christus nie iets met jou lewe kan doen nie. nie. Niemand is so ver verwyde dat Christus nie genade kan bring en 'n wonderwerk kan doen en iets in jou lewe doen en jou storie nog steeds gebruik om ander mense sy goedheid te gunst. Niemand is te ver. Nie. Hoe voel jy? Voel jy te verf vandag? Voel jy nie goed genoeg nie? Maar voel jy nie welkom in die kerk in jou dorp nie? Want almal se kinders van jou. Voel jy nie welkom in die gemeente af in die straat nie want mense praat van jou in die dorp. Die Kersverhaal sê: "Hallo Tamar, jy's nie in die geslagsregister van Jesus. Hulle kan al sê net wat hulle wil. Matteus skryf jou in." En ek wil jou nooi, ek wil jou nooi om te herontdek Hoe Jesus jou uitnooi, kom na my toe. Kom na my toe met jou seer, kom na my toe met jou pyn, kom na my toe met jou geskiedenis, kom na my toe met jou secret en en maak dit skoon tussen my en jou. En dat ek jou vergewe en dat ek jou vrymaak en dat ek vir jou 'n nuwe storie skryf en dat ek jou 'n nuwe identiteit gee. Jy hoef nie dood te gaan in jou hart se almaar storie nie. Kersfees is vir jou. Jesus het vir jou gekom. Vir my, vir elkeen van ons met al ons geheime. Ehm, um, die laaste bietjie. Ek werk hierdie bood, boodskap uit en ek ek dink hoe mense wegsteek. En ek ek dink in ons eie familie. Ek bedoel, my oupas was predikante. My boeties of my swaars en my sissies, almal predikants. Ons is almal kerke. Ons hele family is so vol kerke en goeie mense en goed. Maar weet jy in ons family was dit ekskeiding stories in ons family. Ons het prostitutie prostitusie stories. Ek bedoel ons het ons het al daai stories ook hier. Dis in ons. En en hier staan ek en almal dink wow, Andre, wow, julle kerk, wow, wow, wow. Hoe baie mense almal het stories. En as jy dink jou storie is te sleg vir Jesus, lees die Kersverhaal. Tamar is in die Kersverhaal. Jy kan in die liggaam van Jesus instap met jou verhaal want dis jy vir storie soos dit waarvoor Jesus aarde toe gekom het. Dis wat ons hierdie Kersfees gaan vier. Dat Jesus het aarde toe gekom vir almal. Kanaaniete, Israeliete, Filistyne, almal, mans, vrouens, getroudes, ongetroudes, gebrokenes, seer. Hy het vir almal gekom en hy nooi jou om ook te kom. Ons gaan luister na 'n volgende lied en dan gaan ek vir ons saam bid. Ek wil vandag 'n uitnodigingsgebed bid vir soveel seer, stikkende mense daar buite wat net sê ander is my lewe, is te veilig, te donker, te vol hartseer, te vol geheime. Ek het die mees verskriklike storie wat jy kan dink. Ek ek bid vir Tamar. Ek, ek bid die skoon pa storie in die tweeling en die dooie mans en whatever. Ek bid dit. Maar ek wil saam met jou bid en sê kom terug na Jesus toe. Kersfees, die baba in die krib is gebore vir jou en jou gebroke storie. So wat van kom pet saam met my en ons vat alles na Jesus toe. Hemelse Vader, dankie vir Kersfees en en ja, dankie vir die kerk en dankie vir die mooi Kersverhale. Baie dankie ook vir die donker Kersverhaal. Die weggesteekte geslagsregister van Jesus wat iemand soos Tamar in het. Wat ons almal uittooi wat sê kom, kom met jou seer, kom met jou pyn. Kom met jou geskiedenis, kom met al jou drome wat misluk het. Kom met jou geへime. Kom net soos jy is. Jy's deel van Jesus se storie. Here, dankie. Ek bid nou vir mense wat sukkel met vergifnis, wat sê ek's nie goed genoeg nie. Nou vir mense wat sê ander se meisie storie is te mal. Herger, daar sal nooit plek wees vir my in 'n heilige wit God kerk, engele, alles. Here, ek bid nou dat hulle sal hoor. Jy is welkom met jou storie en al. Jesus het jy's vir mense soos jy gekom. Dankie daarvoor, Here. Mag elke mens oral reg oor die land hierdie uitnodiging nou hoor. Kom met jou storie, net soos jy is. Jesus ontvang jou in sy kersverhaal. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.